Goeiemôre broeders en susters. Ons is baie dankbaar dat ons vanoggend weer hier by mekaar mag wees en dat ons Hemelse Vader ook mag loof en prys op hierdie besondere geleentheid. Ook baie dankbaar vir die wat inskakel. Ons het heel wat broers en susters in ons gemeente wat siek is, wat moet thuis bly. Sommige het operasies ondergaan, sommige is ook maar platgetrek deur griep en allerhande ander pes wat in die rondte is. Ons bid hulle ook die seën van die Here toe, ons sal meer daarop fokus wanneer ons nou deur ons lief en leed gaan gaan. Die offergawes, die blou sakkies, die liefdesdiens en die silwer sakkie vir die instande vir die teologiese publikasies. Vanaand se aandiens, DV om 5:00, is dit die liefdesdiens en dan ook die instandhouding van die erediens. Broeder Hannes Tron word vanoggend bevestig in die ambt van ouderling. Dan in lief en leed, broeder Frans Gericke het die afgelope woensdag 'n oogoperasie ondergaan om drukking van sy oog te verwyder of te verlig. Die operasie het goed gegaan, die dokters is tevrede en waarvoor ons is dankbaar. Broeder Frans het nog net baie seer en daar is nog steeds baie pyn op sy oog, maar ons bid hom ook die herstel van die Here toe. Mag die Here hom seën op die pad vorentoe. Broeder Gawie Pretoria se dubbele liesbreek operasie ook woensdag ondergaan. Dit gaan ook goed met hom, broeder Gawie is gister ontslaan en hy is terug huis toe. En ons is die Here dankbaar daarvoor en ons bid hom ook op die pad toe, die seën van die Here toe op die pad van die herstel. Suster Letty Grobler is opgeneem in die Midval Hospitaal met ernstige hartkomplikasies. Ons bid vir haar en oom Jan in hierdie tyd en mag die Here hulle ook seën. Dan ook met leedwese het ons verneem van die afsterwe van suster Elsa Venter se pa gisteroggend in die vroeë oggendure. Ons bid vir die gesin Venter wat 'n pa, 'n skoonvader en 'n oupa verloor het, ook die seën en troos van ons Hemelse Vader toe in hierdie tyd. Maar mag die Here male ook seën en naby wees. Dan is daar tee en koffie na die diens. Die susters het voorberei, maar ek het dalk skien voorreg om te sê ek nooi elkeen uit om saam te kom eet, saam vir my verjaarsdag. Dit sal lekker wees om julle elkeen daar te ontvang om ook so die gemeenskap van die gelowiges te kan bevorder. Wil hiermee nou nie myself bevorder in die gemeente nie, maar dit sal lekker wees om julle elkeen daar te sien. Dan sien hier byeenkoms, DV eerskomende Dinsdag die 20ste om 10:00 die oggend hier in die saal. Ons gaan lekker saam kuier, ons gaan lekker saam eet. Suster Johanna reël alles vir ons weer. As julle net die wat het kom meemaak en saam gaan kom kuier vir Tannie Johanna asseblief laat weet julle name opgee. Dan kan ons weer saam kuier. Veral ons nuwer senior lidmate wat hier in die gemeente is, kom kuier asseblief saam met ons. Dit sal lekker wees ook om julle te leer ken, oom Jaap. Ons ken oom daarom al baie goed, maar kom kuier saam met ons. Julle is ook nou net hier saam met ons. Dankie broers en susters, dit is al vir ons afkondigings. Ons gaan vooraf saam sing ons katekisasie Psalm. Psalm 89, die eerste vers van goedertierenheid, met ander woorde, omdat God goed is en genadig is, daarom sal ek vir ewig sing. En aan U trou, o Here, altyd my hulde bring, altyd dankbaar wees vir die trou van die Here en dit ook groot maak, want soos 'n tempel wat op vaste grond verrys het, so rys die ewige guns wat U aan ons bewys het. Hierdie vergelyking wat hier gemaak word, moet ons net weer verstaan wat die doel van die tempel was in die Ou Testament. Die tempel wat as 'n sigbare teken was vir God se verbondstrou, van God se verbondstrou vir sy volk. In die Nuwe Testament het ons nie meer die tempel as teken nie, maar ons het wel twee ander tekens en seels, die doop as ook die nagmaal, wat vir ons die teken en seel is van God se onbeperkte en ewige trou. So rys die ewige guns wat U aan ons bewys het, en soos die hemelboog nooit uit sy stand sal wyk nie, so seker sal U trou nooit wankel of beswyk nie. Kom ons sit so saam en ons sing Psalm 89 die eerste vers as ons intrede tot die erediens. Oh,
ons gaan na die woorde en die seëngroet saam sing uit Psalm 68 uit. Psalm 68, die tweede en die vijfde verse. Maar al Gods volk, die hele volk van God, ons wat ook deel is van Godse volk, in hom verheug, sal opspring in hulle siele vreug en huppel voor sy oë, sy mag wat alle mag oortref, en uit vernedering hulle verhef, sal nooit hulle val gedoe, God sal nooit toelaat dat ons val nie, en spesifiek val in die geloof, daarom het ook Jesus Christus gestuur, hef tot God sy eer een danklied aan, verhoog, verhoog voor hom die baan, sing al wat leef sy ere, berei die weg en hom weer bly, wat dier die wye vlaktes ry, sy naam is Heer der Here. Psalm 68 vers 2 en 5 na die woord in die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. Deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou ons algemene christelike geloof saam bely, soos wat ons dit uit die woord ontvang het, deur die werk van die Heilige Gees, saam met alle kerke op alle plekke, deur alle eeuwe heen. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore seun van God, voor al die eeuwe, die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het.
Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Nadat ons na die wet van die Here geluister het, gaan ons saam sing uit Psalm 86, die tweede vers, ook so ons sonde voor die Here bely. Wees toch soos u weldadig, met ander woorde, wie is soos die Here wat in soveel liefde ons verlossing bewerk? Weldadig, hy gee verskriklik ruim. Wees my dan, o Here, genadig, want my roepstem en geklag klink tot u die ganse dag. Hoor my in my siels verlange, gee my vreugde en vreugdesange, want ek hef my hart in hoog. Troue God, tot u omhoog. Hierdie gedeelte van die eredienst, wanneer ons die wet van die Here behandel, is wanneer ons harte verhef tot die Here, die verootmoedigingsdienst. Ons maak ons oop voor die Here, wanneer ons sy wet lees. Ons kom onder die indruk van ons geweldige gebreke en ons sonde, maar ook tot die besondere belydenis dat God weldadig is en dat hy ons in Jesus Christus vergewe. Psalm 86, die tweede vers, kan ons saam sing nadat ons na Godse wet geluister het vir sy kerk. Toe het God al hierdie woorde gespreek, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag vir jou nie een gesnede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here God, is 'n besitlike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag, deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy arbei en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou dier en jou vreemdeling wat by jou is nie, want in ses dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen jou naaste getuig nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie, enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Wees toch soos ek Oh,
Ons trouwe God en hemelse Vader, ons hef ons hart en ons oog tot U wat omhoog is, Here. En so mag ons onszelf op U verlaat, Here. So mag ons vanochtend weer beleef en aanskou hoe groot U is. Ja, Here, U trou wat nooit wankel of beswyk nie. So seker soos wat U die sakramente aan ons skenk, die lewende tekens van brood en wyn en water wat ons mag beleef, so seker sal U trou nooit oor ons ondergaan, Here. So seker sal ons U kinders bly. U wat ons nog voor die grondlegging van die wêreld uitgekies het. U wat ons deur U Seun Jesus Christus geheilig het en deur die Gees geroep het. Aan U kom toe alle lof en alle eer en heerlikheid tot in ewigheid. Want wie is daar, Here, wat ooit enigszins op U trou en op U liefde kon aanspraak maak? Wie van ons is daar wat het verdien? Nie een, Here. En daarom bid ons, Here, breek alle selfsug en hoogmoed af. Breek ons in ons menswees af. Want die vlees is nog so swak en gevul met sonde. Wanneer U wet nou vanochtend voor ons kom plaas het, dan is dit so klinkklaar en duidelik. Ons het nog soveel gebreke. Een gebrek aan liefde vir U, gebrek aan liefde vir ons naaste. So openbaar U Seun Jesus Christus ook aan ons. En ons mag besef dat ons eindelijk net ons eie wil soek en ons eie selfsug soek en ons naaste sal afbreek tot in die grond en toe om dit te verkry. Vergeef ons, Here, en wek ons weer opnuut in die geloof op om te volhard deur die Gees. Vanoggend mag ons weer eens besef hoe besonder fyn die beplanning was deur U gedaan om ons te verlos. U het nie impulsief besluit om die Seun te stuur nie. Alles was perfek gewees. Haar fyn beplan in die volheid van die tyd kom U Seun aarde toe. En sy hele persoon, sy hele wese was geskik daarvoor om as offerlam ter slagting gelei word. Wek ons op in dankbaarheid, gee dat ons eie ek op sy sal skuif en dat ons weer op net so veel hart en liefde vir U en liefde vir ons naaste. Ons bid dan in besonder vir ons twee broers wat operasies ondergaan het, broer Frans en broer Gawie. Ook broers wat al geruime tyd met beserings en met moeilikhede sukkel van die liggaam. As dit U wil is, skenk hulle ook beterskap. Nie ter wille van hulle nie, maar ter wille van U eer en dat hulle kan getuies wees van U wonderlike werke. Ons bid saam met Tannie Letty en oom Jan met Tannie Letty se hospitalisasie. Waar haar gezondheid ook nie goed lyk op hierdie stadium nie. En so mag ons bely dat U alleen ons lewenspad alreeds beplan het. Wees ook dan met hulle in hierdie tyd van beproeving. Gee uitkoms, Here. Moet haar nie verlaat nie. Vertroos haar deur U heerlike teenwoordigheid. Ons bid ook vir die gesin Venter met die afsterwe van 'n vader, een skoonvader en groot en een oupa.
Ag Here, sal U ook troos, wanneer ons geconfronteer word met die finaliteit van ons klein menselijke leven, hoe nietig ons werkelijk is, dan is het voor ons so emotioneel, dit is voor ons skrikwekkend. Maar vertroos hulle ook met die werk van die Seun Jesus Christus, wat die dood oorwin het, sodat ons zeker mag leef, nou reeds, dat ons ook zekerlijk, lichamelijk en geestelijk, saam met hom opgestaan het uit die dood uit, en ook saam met hom sal leef en regeer tot in eeuwigheid. Amen. Kom ons brengen self voor door saam te sing uit Psalm 8 uit. Ons sing vers 3, 4 en 5. Psalm 8, die vers 3, 4 en 5 is ook een profesie oor die komst en werk van Jesus Christus, oor die persoon van Christus. Ons weet het, want ons lees het in Hebreeus 2 vers 6 tot 9. En dan sing ons, wat is die mens dan dat hy aan hom gedink het? Vooral hierdie gedeelte in Hebreeus 2 is baie duidelijk dat het oor Christus gaan. Die mensekind wat hy so ryk beskink het, met eer en heerlijkheid is hy gekroon, skaars minder as die engele om u troon. Psalm 8 vers 3, 4 en 5 as voorbereiding tot die woorddiens. Ons gaan saam lees uit die woord van die Here Matteus 3 vers 13 tot hoofstuk 4 vers 4. En op grond van die woord van die Here kom ons belydenis uit die Nederlandse geloofsbelydenis artikel 19, die eerste gedeelte daarvan. Ons gaan DF vanavond op die tweede gedeelte focus en DF volgende sondag op die derde gedeelte. So ons breek het so op, ons sien die belydenis is ook in hierdie drie gedeeltes opgedeel. Matteus 3 vanaf vers 13. Toe het Jesus van Galilea af by die Jordaan aangekom. Hy het na Johannes gegaan om deur hom gedoop te word, maar Johannes het hom probeer teengaan met die woorde, ek behoort deur u gedoop te word, en u kom na my. Jesus het hom geantwoord, laat dit nou toe, want het is goed dat ons op hierdie manier alle geregtigheid vervul. Johannes het toe ingestem. Nadat Jesus gedoop is, het hy dadelijk uit die water opgestaan.
Met eens het die hemele vir hom oopgegaan en hy het die gees van God soos 'n duif op hom sien neerdaal. En met eens het 'n stem uit die hemele gesê, dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. Die 33 vertaling stel het ook baie mooi in wie ek welbeha het. Hierna is Jesus na die deur die gees die woestyn ingelei om deur die duivel versoek te word. 40 dae en 40 nagte lank het hy gevas en later honger geword. Toe het die versoeker nader gekom en vir hom gesê, as u die seun van God is, sê vir hierdie klippe om brode te word. Maar hy antwoord, daar staan geskryf, van brood alleen sal die mens nie leef nie, maar van elke uitspraak wat uit die mond van God kom. Tot sover uit die woord van die Here, die eerste gedeelte van ons belydenis. Ons glo dat deur hierdie ontvangenis die persoon van die seun onafskeidelik met die menselike natuur verenig en verbind is. Dat daar dus nie twee seuns van God of twee persone is nie, maar twee nature in een persoon verenig. Terwyl elke natuur nogtans sy onderskeie eienskappe behou, net soos die goddelike natuur altyd ongeskape gebly het sonder begin van dae of lewenseinde, Hebreërs 7 vers 3, in hemel en aarde verval, so het ook die menselike natuur sy eienskappe nie verloor nie. Dit het skepsel gebly wat wel 'n begin van dae het, eindig van natuur is en alles behou wat by 'n ware liggaam behoort. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die ingrypende geskiedenis van ons Here Jesus is die hoeksteen waarop ons geloof gebou is. Hierdie geskiedenis behels twee aspekte. Dit draai alles, ons hele geloof draai om die persoon en werk van Jesus Christus. Ons belydenis kom sê dit vir ons mooi uiteen wat die leer aangaande Christus is. Hoekom? Sodat ons reg geleer kan word. En hierdie leer is gebou op die skrif. En ons gaan dit vandag weer opnuut sien hoe artikel 19a van die Nederlands geloofsbelydenis geskryf is deur mense, ja. Maar dit is gebou op die skrif. Dit is 'n besondere opsomming en uiteensetting van die twee nature van Christus. En ons moet nie nou negatief word wanneer ons die woord leer hoor nie. Ons moet weet wat leer die skrif spesifiek aangaande die persoon van Christus. Leer is nie noodwendig teoreties van aard, die broer en suster. Leer is uiters prakties ook. Die leer van die persoon van Christus, die nature van Christus, is baie prakties. Want ons kan nou, en seker met al die ander artikels van die Nederlands geloofsbelydenis vra, hoekom moet ek hierdie dinge weet? Hoekom moet dit in die kerk geleer word? So 'n tipe van 'n sou wat houding. Ja, wat ook al. Moet ons nie dalk net glo dat Jesus vir ons sondes gesterf het en dat ons net goeie mense moet wees sonder al hierdie allerhande dogmatiese goedjies nie? Die woord dogma het net so vir een of ander duistere rede 'n negatiewe konnektasie in vandag se wêreld. Deeds, not creeds. Dit is die nuwe koningslag hier om die blok. Dade, nie belydenis nie, nie leer nie. Ons moet net doen, ons moet net gaan en gaan doen. Jy hoef nie eintlik te weet nie. Jy moet net voel en doen en glo. Klink baie oulik, is dit nie? En so word mense negatief wanneer ons die suiwere leer hoor. Hulle wil kom voel, hulle wil nie kom stil sit en luister nie. 'n Baie oulike verskoning seker om nie werklik die Here te ken nie. Deeds, not creeds. Dit is seker die mees onlogiese gedagte waarmee die voorspoedsteologie nog vorendag gekom het. En broer en suster, weet jy, dit is eintlik in wese Rooms. Die Rooms-Katolieke Kerk het gereken dat dit nie nodig is vir die gewone lidmate om Christus werklik te leer ken nie. Daarom was die Bybel net in Latijn gewees. Die gewone mens kon nie eens lees in die middeleeue nie, wat of van Latijn lees.
Hulle hoef net hier en daar een paar dingetjies te weet. En letterlijk het hulle ook gesê, soos wat ons in vandaagse charismatische bewegings hoor, hulle moet dit kom voel. Hulle moet dit kom ervaar. Dit is hoekom die Rooms-Katholieke Kerk 7 sakramente het, ervaring word bo kennis gestel. En so sien ons, broer en sister, die moderne theologie, die hedendaagse voorspoedstheologie, deformeer in wese terug na Rooms-Katholicisme. Die reformatie word eindelijk afgebreek. Daar word deur die charismatische theologie en deur die voorspoedstheologie wegbeweeg van die skrif af. En ons moet dit duidelijk sê, broer en sister, ons moet ons oë oop hou vir hierdie gevare. Daarom is die suiwer leer van Christus so belangrik en so uiters prakties. Want so, broer en sister, besef ek opnuut dat Christus alleen my verlosser is en ek kan dit net besef as ek hom ken. En as ek hom ken, kan ek glo en as ek glo, kan ek vertrou. Geliefdes, ek verkondig aan julle die persoon van Christus. Christus se twee nature voor sy kruisiging. Twee sake wat vir ons in die gedeelte wat ons saam gelees het, besonders mooi uitstaan, die godheid van Christus voor sy kruisiging, as ook die mensheid van Christus voor sy kruisiging. Ons nou verlede week begin kyk na die menswording van Christus. So kom ons belydenis in die eerste gedeelte van artikel 19 en fokus dan ook beide op die menslike natuur, die mensheid van Christus, as ook die godheid van Christus, voor die kruisiging. Ons bely, net soos die goddelike natuur altyd ongeskapen geblei het, so het die ook die menslike natuur sy eienskappe nie verloor nie. Christus het dus nie twee persone geword nie, hy is een persoon met twee nature. Die een natuur is goddelik, die ander natuur is menslik, sonder dat die twee vermeng word. Ja, broer en sister, ons moet onthou dat ons nie altyd in ons wese dit gaan kan verstaan nie, maar een beperking van verstaan beteken nie, ons kan dit net afskiet nie. Natuurlijk gaan ons nooit die persoon van Christus ten volle verstaan nie, hy is God. As ons hom ten volle kon verstaan, dan was hy nie God nie. Met ander woorde, Christus se menslike natuur het nie sy godheid verswak nie, so het sy godheid hom ook nie bo menslik gemaak nie. Die eerste vraag aangaande die persoon van Christus waarna ons gaan kyk, is dit werklik so dat hy God was voor sy kruisiging? En wanneer het hy God geword? Baie mense reken, hy het eers sy goddelike natuur aangeneem toe hy gedoop was. Christus was as 'n gewone mens gebore. En toe sy werk moes begin het, het sy godheid in hom ingegaan. Die hele teken van die Heilige Gees wat soos 'n duif uit die hemel op hom neerdaal. Toch word Christus se goddelike natuur al duidelik openbaar tydens sy doop, dat hy alreeds God was tydens sy doop. Ons sien die besondere verhouding. Twee sake staan vir ons uit in Christus se doop. Die Heilige Gees wat op hom neerdaal, as ook die stem van uit die hemel. Maar waarom moes Christus gedoop word? Wat is so belangrik hieraan? Christus gee die eerste rede vir sy doop in vers 15. Daar sê vir Johannes die dooper, laat het nou toe, want het is goed dat ons op hierdie manier alle geregtigheid vervul. Die doop as teken van die afwassing van die sondes word deur Christus self vervul. Christus wat homself laat doop, is hier net die begin van sy ambtswerk nie. Christus se doop is ook profeties oor sy komende goddelike werk. En die feit dat Christus homself kom doop, sien ons alreeds sy godheid, die werk wat hy as God moet kom verrig. Dis hoekom Christus homself ons laat doop. Slegs Christus kan alle geregtigheid vervul. Dit beteken, slegs Christus kan die vereiste van God vervul vir ons om verlos te word. Want dit is wat geregtigheid beteken. God se vereistes, juist in opsigte van ons verlossing, God se heilige wil. Christus se heilige doop kom openbaar dus eerstens, dat hy die Messias is, die lam van God, soos wat ons ook lees in Johannes 1 vers 36. As getuienis van Christus se Messias karakter, se Messias natuur, se werk, daal die Heilige Gees
op hom neer direct nadat hy gedoop is. Nou was Christus dan nie vervuld met die Heilige Gees voor hierdie oomblik nie. Vir interessantheid word Christus ouderdom tydens sy doop gereken omtrent hier so by 27, 28 jaar oud. Tot en met hierdie ouderdom was Christus verseker nie sonder die Heilige Gees gewees nie. Pertinent kan ons drie voorbeelde gee hiervoor. In Matteus 1 vers 18 lees ons, toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. Christus word verwek deur die Gees, sy godheid was van die begin, van die oomblik toe hy verwek was, nog in sy ma se moederskoot duidelik gewees. Verder sien ons dit in die optrede van Christus as kind. In Lukas 2 lees ons van die kind Jesus wat vol wysheid was, in die genade van God geniet het. Broer en sister, Christus was van die begin af, van die oomblik toe hy verwek was, vandat hy gebore was, tot op hierdie oomblik wel vervul met die Heilige Gees. Hy het as God aarde toegekom, dit is logies. Laastens word Christus in Lukas 1 vers 35 alreeds die Seun van God genoem. Dit is dus slegs sy verwantskap wat bestaan het van die dag van sy verwekking af, sy verwantskap met die Vader, dat hy die Seun van God genoem kan word. Met ander woorde, dit beteken, omdat Christus God is, is hierdie verwantskap tussen hom en die Vader moontlik. Hoekom is dan vir ons so belangrik om pertinent hierdie te weet? Christus het nie God geword soos wat hy ouer geword het nie. Hy was van die begin af God gewees. Sy almag, sy majesteit, sy heerlikheid was deel van sy persoon gewees van die verwekking af. Op geen stadium van Christus se lewe voor sy kruisiging was sy godheid geskei gewees van sy persoon nie. Die troos hierachter is duidelik, soos ons lees in Lukas 1 vers 33 oor die profesie van Christus. Hy sal vir ewig oor die nageslag van Jakob regeer en dan kom sy godheid baie duidelik hier na vore. Aan sy heerskappy sal daar geen einde wees nie. Omdat Christus God was, het sy heerskappy nie geëindig toe hy mens geword het nie. Indien Christus van sy geboorte af nie God was nie, sou Christus nie die taak kon uitvoer waarvoor hy aarde toe gekom het nie. En as ons hierdie nie weet nie, broer en suster, dan ken ons Christus nie. En as ons hom nie ken, soos wat hy homself openbaar aan ons nie, kan ons nie werklik in hom glo nie. Dit maak vir ons eintlik baie duidelik hoe deeglik die drie eenheid gewerk het in sy beplanning en uitvoering om ons te verlos. Besef ons dit, broer en suster. Besef ons die goddelike beplanning wat so ver bo ons vermoë is, wat ingegaan het in die aksie om my en jou te verlos. Sommige net iets ouliks wat gedoen is nie. Dit is 'n besondere groot taak, 'n besondere groot gebeurtenis. Die Heilige Gees wat op Christus neerdaal, is dus die verdere bevestiging van sy godheid. Broer en suster, terloops, dit is weer eens die rede waarom Christus se doop uniek is. En hoekom Christus se doop glad nie kan vergelyk word met ons doop nie. Christus word in sy godheid gebore. Tog word sy godheid geleidelik geopenbaar, soos wat hy ouer word. Hy het nie God geword soos hy ouer geword het nie, sy godheid het duideliker geword soos wat hy ouer geword het. Soos wat Christus nader gekom het aan die doel hier op aarde, so sien ons hoe word sy godheid al hoe duideliker en duideliker. Selfs die disippels het dit van die begin af nie eers besef nie. Dit sal ons in vanaand se prediking ook eindelijk baie mooi raak sien. Wat wel belangrik is, is dat die doop altyd 'n openbare aksie is. Broer en suster, dis hoekom ons hier by die huis of daar een kant by 'n rivier gaan doop nie. Die doop is 'n gemeentelike aksie, dis 'n openbare aksie. Christus laat homself nou in die openbaar doop, sodat dit geopenbaar kan word dat hy ook God is.
Verder dat hy die doop ook verhouding aan. Ons sien duidelijk in Christus' doop die verhouding wat die Vader met Christus het. Aan geen mens is nog ooit gesê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het nie. So besonders. En hierdie feit sien ons reg deur die skrif. God kom openbaar altyd homself. En Exodus 3 vers 14 kom openbaar om God homself aan Moses met die woorde, ek is wie ek is. Hy sê toe ook, so moet jy die Israeliete antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Verder aan Exodus 20 vers 1, openbaar God homself weer aan die volk, toe hy op die berg Sinaï met hulle gepraat het, ek is die Here jou God. Nou kom openbaar God homself weer, dit is my geliefde seun. Die God kom openbaar homself in die doop van Christus. Soos ons gehoor het, hierdie verhouding van Vader en Seun kon slegs moontlik gewees het as Christus van nature Seun van God was, soos ons ook bely in die Heidelbergse Katekismus. Weerens beteken het nie dat Christus benede die Vader is nie, maar dat hy in alles gelyk in Godheid aan die Vader is. Selfs toe hy mens geword het, het hy geensins afstand gedoen van sy Godheid en gelykheid aan die Vader nie. Een Seun, een Vader, die tweede persoon in die drie eenheid, kom aarde toe met 'n besondere taak en met 'n besondere doel. Om die uitverkiesing van God te kom vasmaak, sodat ons as kerk mag leef met die besondere belydenis. Ons is verlos. Maar hierdie verlossing het nie net die natuur van God vereis nie, maar het ook die natuur van die mens vereis. En dit bring ons by die tweede punt van die prediking, die mensheid van Christus. In Matteus 4 lees ons verder, en baie interessant eintlik hierdie gedeelte, hierna is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duivel versoek te word. Vanuit die Grieks is die woord hierna duidelik, dit het omtrent direk na Christus se doop gebeur. Direk nadat hy gedoop is en hierdie besondere verklaring van sy Godheid aan ons ook openbaar is, word hy deur die Gees in die woestyn in weggelei. Na sy doop begin Christus nou amptelik met sy ambtswerk. En met die intrapslag is dit verseker nie 'n klein taakie nie. Dit is eintlik menslik gesproke kan ons sê om in die diepkant ingegooi te word. Christus word direk geroep om die grootste vyand van die mens en van die skepping van aangesig tot aangesig te gaan ontmoet. En die doel van hierdie ontmoeting is baie interessant nie waar nie. Om versoek te word. Nie om te gaan onderhandel nie. Maar dat Christus deur die Satan versoek word. En Christus doen dit willens en wetens. Hy stap na die versoeker toe om versoek te word. Om hierdie versoeking eg te maak, word die mensheid van Christus, sy menslike natuur, op die proef gestel. 40 dae en 40 nagte het hy gevas en later honger geword. Denk dit by jouself, broer en suster, as jy vir 40 dae en nagte glad nie eet nie, glad nie drink nie, dit is eintlik onmoontlik om so lank sonder kos te gaan. Christus was nie net 'n bietjie honger gewees nie. Sy menslike liggaam was teen hierdie tyd ontneem van alle voedingsstowwe. Hier word het vir ons duidelik dat Christus werklik mens was, soos wat ek en jy mens is, broer en suster. Kyk na jou hande, kyk na jou vel, jou oë, jou hare, so was Jesus Christus ook mens. Hier word het vir ons duidelik dat die verskil tussen die twee persone of die in die persoon van Christus se twee nature, dit is nie nodig vir God om te eet nie, aangesien God nie oorleef nie. Dit moet ons baie duidelik weet. Hy is die bron van alle lewe, vanuit hom vloei lewe. Ons lees dit in Psalm 36 vers 9. Maar die mens moet eet. In Christus het in al daardie forme mens geword. Dit is hoe eg ons belydenis verder is.
dit het skepsel geblei, wat wel die begin van daar het, eindig van natuur is, en alles behou wat bij een ware lichaam hoort. Nie net lees ons dat Christus honger geword het nie. In Johannes 11 vers 35 tot 38 lees ons dat Christus hartseer werkelijk ontsteld was oor die dood van Lazarus. Hy het gehuil. Christus het fysiologies en psychologies ware mens geword en was ware mens. Laastens sien ons ook dat Christus beangst geword het. Hy is deur intense angst oorval en het toch ernstiger gebid. God word nie bevrees of beangst nie. In sy menselike natuur ervaar Christus die angst wat ons in ons hele ewigheid moes ervaar het van wie ons sonde. Sy sweet het soos druppels bloed op die grond geval, Lukas 22 vers 44. Maar nou weer eens die vraag, is al hierdie ding wat ons net opgenoem het, nie een teken dat Christus sy menselike natuur, sy mensheid, sy goddelike natuur verswak het nie? Baie mense reken so. Tussen die Jehova getuies bijvoorbeeld wat reken dat Christus eindelijk maar een demiurg was, dit beteken een laar vorm van godheid. Hy het een godheid gehad, maar hy was nie gelijk aan God self nie. Sekere goddelike eigenskappe. In die versoeking sien ons dan die teendeel, dat Christus sy menselike natuur geensins sy goddelike natuur verswak het nie. Dit is baie interessant, broer en sister, verskriklik interessant as ons gaan kyk na die relasie tussen Christus se versoeking in die woestyn en die mens se versoeking in die paradys. Die relasie is dit, dat die duivel die mens kom versoek. Maar die kontras tussen die twee gebeurtenisse is duidelik. Eerstens, met die eerste versoeking van die mens, was die mens letterlik in die paradys. Hulle het in alles van oorvloed gehad. Alle fysische en geestelike en emotionele behoeftes was deur God vervul. Die mens was nie honger nie. Van al die bome in die tuin mag jy eet. Oorvloed. Die mens was nie dors nie. Verseker was hulle op die oomblik van versoeking nie vir 40 dae nagte weerhou van voedsel en drank nie. Toch, in hierdie volmaakte omstandighede, val die mens onder die versoeking van die Satan. Selfs in die beste omstandighede, is ons in ons nature te swak om die Satan te kan weerstaan. Nou kom die kontras wat so duidelik is, van paradys na woestyn. Een bar en dorplek waar menselike lewe nie eens moontlik is nie. En ons sien die mooie saak hier agter raak. Christus kom vervul wat die mens nie kon regkry nie, omdat hy God is. Die swakheid van die mens is duidelik, selfs in ons beste omstandighede kan ons nie die Satan weerstaan nie. Christus se menselike natuur maak dit vir hom moontlik dat die Satan hom kan versoek. Indien Christus nie mens was nie, sou die Satan nie eers probeer het om hom te versoek nie. Die Satan het baie goed geweet wie is Christus. Maar die punt is, God is nie versoekbaar nie. So word Christus die eerste ware mens wat die versoeking van die Satan kon weerstaan het. Besonders nie waar nie. Dit is alreeds 'n openbaring van die volle aanslag wat Christus nog aan die kruis gaan moet ervaar. Ons lees regdeur die hele Nuwe Testament, die Satan gee nie hiermee op nie. Aan die kruis ervaar Christus in sy menslike natuur, in sy menslikheid, die volle haat en kwaad wat God oor die sonde van die mens het. Aan die kruis word werklik die perfekte omstandighede gekweek vir versoeking. Christus word deur God verlaat en die Satan gebruik hierdie geleentheid ten volle. Nie in die woestyn of aan die kruis slaag die Satan in sy versoekinge nie. Hoekom nie? Omdat Christus nie slegs 'n menselike natuur gehad het nie, hy was saam in sy menselike natuur ook God gewees. In sy menselike natuur het hy die volle kwesbaarheid en gebrokenheid van menswees ervaar, maar in sy godheid kon hy dit alles weerstaan, teenstaan, kon hy dit oorwin. 3 keer probeer die Satan om oorwin deur versoeking.
En die versoeking was maar licht teenoor dit wat nog voor Christus sy voorlê. Drie keer kom openbaar Christus, hy is God, hy oorwin die Satan, hy is werkelijk God van geboorte af. Die vertroosting vir ons in hierdie saak, Christus' menselijke natuur het nooit sy goddelike natuur ondermyn nie, het hom nie swakker gemaak nie. Net so het sy goddelike natuur om nooit vervreem van sy menselijke natuur nie. Hy was nog steeds mens wat die tekortkominge ervaar het, en dit alles, broer en sister, kom doen Christus vir my en jou se verlossing. Een doel wat Christus voor oog gehad het, soos hy self openbaar in Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Amen. Kom ons sing saam uit skrifruiming 17-2, skrifruiming 18 in die ou numering en op die self in toepassings. Ons sing vers 1 tot 4. Ons sing het op die melodie van Psalm 134. Skrifruiming 17-2 of skrifruiming 18. Wie kan ooit die Seun ken as nie die Vader met hom wesens een? Of die ewige Vader ken as nie die Seun net hy alleen? Wie kan die ewige wese ken so diep en ontoeganklik klaar? Alleen die mens aan wie die Seun die geheimenis wil openbaar. Christus kom openbaar hierdie geheimenis aan ons. Skrifruiming 17-2, eerste 4 verse, daarna gaan ons saam dank in gebed. Ons hemelse Vader, so mag ons u leer ken. En ons kan u ook net ken as u self aan ons openbaar. U stuur die woord, u stuur die gees om krachtiger ons te werk, sodat u, dat die Bybel nie net letters op papier is nie, maar dat het ook die Heilige Skrif is. U woord wat u in ons harte bewerk. Ons dank u Here vir die genade wat u vir ons skenk in Jesus Christus. En ons dank u Here dat ons verseker mag wees, ons aanbid u wat reg is, heilig is en waar is. Daar is geen ander God buiten u nie. Daar is geen ander geloof buiten u nie. Alle ander is heiden bygelowe wat niks beteken nie.
Versterk ons in hierdie geloof. Versterk ons in hierdie besondere wete. Christus is God, Christus is mens, die volmaakte verlosser, wat moes aarde toe kom en volmaak ons verlossing voor u bewerk het. Bly ons deur hierdie dag en bring ons deur die werk van die Gees vanavond weer hier in die eredienst by mekaar. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing ten slotte saam Psalm 45. Ons sing verse 1, 5. O, baie dankie, ja. Broeder Hannes, verskoon. Ek gaan vraag dat broeder Hannes vorentoe kom vir die bevestiging van sy amp as ouderling. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, jy weet hoe ons nou verskillende male die naam van ons medebroeder, wat as ouderling van hierdie gemeente gekies is, afgekondig het, ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy diens bevestig mag word nie. Aangesien niemand echter enige wettige beswaar teen hom voorgelê het nie, sal ons hom nou in die naam van die Here in sy ambt bevestig. Vir die doel moet u, broeder Hannes, wat bevestig word, en ook allemaal wat hier teenwoordig is, eers uit die woord van God, een kort uiteensetting van die instelling en ambtswerk van die ouderlinge aanhoor. Een ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord regeer en verzorg, volgens die gawes wat die Heilige Gees gee het. Ons glo dat God mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouwing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broer, word die geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toe vertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam wat onder leiding van en saam met die bedienaar van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is het nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik ondersoek en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Die opdrag is ouderling, broer Hannes, is dus die volgende. Jy moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word en die sakramente heilig gehou word. Jy moet daarop let dat die bedienaar van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer en jy moet die bedienaar van die woord met goeie raad bystaan. Jy moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmaat en alle christene met raad en troos bystaan. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en hulle in hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word en die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet vooral oor die leer en wandel van die bedienaar van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek, en geen vreemde leer hier voorgedra word nie. Jy moet ook die afvalliges en heidene tot bekering roep, en geloof in Jesus Christus, want so vergader Christus sy kerk. Broeder Hannes, jy het gehoor wat jy opdrag is. Ons vra nou om opreg op die volgende vraag te antwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die heilige skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp u alle dwalinge wat daarmee in stryd is? Beloof u om die goddelike opdrag getrou en met ywer en ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof u om u aan die kerklike vermanings en tug te onderwerp as u miskien in leer of lewe afwyk? Broer Hannes Tron, wat is die antwoord? Mag die alvermoende God en Vader u sy genade skenk om hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan, ouderlinge, ywerig in die regering van die gemeente, wees soos wagters oor die huis van God, vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee daarop ag
dat die leer suiwer gehou word en aan die gemeente vroom lewe. Wees in die diens een goeie voorgangers vir die hele gemeente. So sal u vir jezelf een eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie broer as ook al die ander broers ouderlinge as dienaars van God. Sal u gewillig onder hulle toesig en regering, want hulle waak oor u lewe en sal eenmaal daarvan rekenskap moet gee. Broer en susters, dink aan die ouderlinge in u gebede. Maar omdat ons het nie tot selfheid kan doen nie, laat ons almagtige God aanroep. Ons Vader, ons dankie dat u hierdie man deur die Gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid u gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te verrig. Skenk aan hom wysheid, skranderheid, onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor u hom gestel het. Maak elkeen gewillig om hom aan die vermaninge van die ouderling te onderwerp, omdat ons hulle eer ter wille van hulle roeping. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van die Seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur die geliefde Seun. Amen. Baie dankie, broeder Hannes, ek mag gaan sit. My broers en susters, ons mag nou ten slotte saam sing Psalm 45 vers 1, 5, 6 en 16. Verse 5 en 6 lees ons ook in Hebreërs 1 dat dit profesie is oor die komse werk van Christus. U troon hou stand in storm en stryd. U scepter is regverdigheid. U min geregtigheid maar haat die onreg met die onregsdaad. U koning van so 'n ryksgebied het God self met vreugde sal vergiet. O God, u God, die maak u groot by elke vors en troongenoot. Psalm 45 vers 1, 5, 6 en 16 ten slotte. Harte tot God en ontvang die Seun van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader
en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en met julle bly. Amen. Net 'n oomblik, broers en susters. Thank you.